Ready and action. Die film Platteland gaan basies oor 'n karakter genaamd Rihanna van die Kerk en haar broer Wian van die Kerk. En hulle is ouers is so 2 maande terug dood. Okay. En die plaas, ag, die plaas het baie skuld en as ons in die film inkom, is Rihanna by die bankbestuurder. Wat sy naam Attie Ferreira is, broer van Mike Ferreira, die ou wat die hele dorp en kontry basies besit, gespeel deur Steve Hofmeyr. Van die begin af besef ons onmiddellik dat Mike Ferreira is 'n bad guy. Jy weet, en hy het sy seun Jakes, natuurlik Rihanna van die Kerk wat gespeel deur Leonie May en dan Wian deur Vaughn Gardner. Dan Steve se seun Jakes wat gespeel word deur Jay het dan 'n bende, wel, sekuriteitsmaatskappy genaamd Cowboy Security. En hulle intimideer almal op die dorp en op die plaas en so voort om te kry wat hulle wil hê. Nou en dan plaas Rihanna 'n advertensie in die Landbouweekblad en daar reageer so 'n drifter tipe karakter wat baie skuld het met so 'n ou bakkie wat ons optel in 'n bar fight ergens. En hy het niks meer geld nie. Sy naam is Dirk en hy word gespeel deur Bob van Blerk. En hy kom natuurlik plaas toe en dan spat, jy weet, al die vonke. Ja, is lekker in Vrede. Ek weet nie of Vrede so mooi is soos Loxton nie. Ek moet vir Teens vra. Maar hierdie is die Vrystaat wat ek ken. Ek like dit. Ons het nou al 5 seisoene in een dag gehad. Maar ons is nie bang nie. Die mense kom ons tegemoet. Ek het dog ek het die helfte van hulle ontmoet en vanoggend kom maar so groot in na my toe te sê vir my, "Hallo, ek is die ander helfte van Vrede." Is die Vrystaat wat ek ken. Ek like dit. Ek is nou meer 'n goudveld boetjie, maar ek like die klein dorpies. Ons het 'n Sondag gekies sodat ons die moerse traffic jam kan mis hierso. Ons koloniseer Vrede en vandag breek ons in by die bank. Steve Hofmeyr gaan die mense wegblaas. Hy kom in my bank en dan sit dit is 'n western scene. Hy stap as in 'n slow motion shot en maak net chaos daar. Jy weet, dit is so Scarface shot en so nie. So wat ek glo Platteland vir anders gaan maak van ander musicals is hier's baie meer intrige. Ja, daar's iets van alles. Daar's liefde, daar's haat, daar's intense oomblikke. Daar's the good, the bad and the ugly, soos hulle sal sê. En daar's weer romanse en allerlei tipe van dinge. Ja, en ek moet sê dit is, weet jy, ek moet vir julle sê dit is 'n wonderlike opset. Ja. Ek het 'n klompie musiekvideo's al hier gemaak. So dit het vir my net sin gemaak om 'n infrastruktuur te hê van die mense is regtig ongelooflik. So hulle buig agteruit en hulle is vriendelik en behulpsaam en jy weet, en dit is van die mooiste plekke wat jy kan kry. Jy kan jou kamera in enige rigting hierso weet, sit. Net dan het jy pragtige agtergrond. Dit is ou legends, jy verstaan jy, dis om teenoor Steve te act en hierdie mense, die ding soos en dit gebeur nie regtig met jou nie, so dit is net 'n voorreg. Want dit is 'n pragtige dorp. Ek dink die Oos-Vrystaat is van die mees, hoe kan ek sê, underrated, jy weet, plekke in ons land. Dit is regtig pragtig, dit is regtig mooi en die mense is regtig uniek in hulle vriendelikheid en die manier hoe hulle harte oopmaak.